Die pad het vir my te lank begin word. Gewoonlik is ek doodgelukkig alleen op 'n lang rit. Dit gee 'n mens die geleentheid om dinge rustig te sit en uitsorteer. Maar die middag soek ek 'n stem om na te luister. En ek werk uit. As ek goed ry, baie goed, sal ek nog minstens 4 ure lank geselskap moet ontbeur. Miskien was dit die reën wat my ongerus gemaak het. Die aanhoudende geluid van veers teen die windskerm en bande op die nat teer het begin eentonig raak.